In die grot, uit die grot. Spreuke 15 vers 23 sê: 'n Mens ervaar vreugde met die gepaste antwoord uit sy mond. Ja, 'n woord op sy tyd, hoe goed is dit nie? Ons bespreek ons kommunikasie in die huwelik, 'n saak van groot geestelike belang, en gesels tans oor hoe mans en vroue verskil. Mans het 'n grot, word gesê, 'n plek waar hulle alleen kan wees. Hulle skakel af voor die rekenaar of die TV of in die garage of met buitewerk of 'n stokperdjie. Daar herlaai hulle hulle batterye en verwerk die dag of week se gebeure. Hulle wil nie in hulle grot gepla word of baie praat nie. Mans onttrek veral as hulle gestres is. Vroue het nie noodwendig 'n grot nie en het 'n groter behoefte tot gesprek as mans, wat egter 'n probleem skep. Vroue moet leer om hulle mans 'n bietjie alleen tyd te gun en mans moet leer om meer dikwels uit hulle grot te kom, ook figuurlik, en tyd met hulle geliefdes deur te bring, om te gesels, te help, dinge saam te doen en te geniet. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om mekaar se behoeftes te verstaan en mekaar te help. In die huwelik is ons nie daar vir onsself nie, maar vir mekaar. Amen. Die Here seën jou.